fickle my heart and how woozy my eyes. I struggle to find any truth in your lies. Die koos maak vir die kinders is my passie. Ek hou van koos maak, vanat ek baie jong was. My ouders nog geleef het, en my man het geleef om koos te maak. Dit is my passie om met kinders te werk. Dit maak nie saak hoe oud ek is nie, wat my ouderdom is nie. As ek iets kan beteken vir die gemeenskap, dan doe ek het uit my hart uit met liefde. Ek lyk om betrokken te wees in die gemeenskap. Ek hou daarvan. Ek hou om deel te wees van die gemeenskap. Luister na hulle stories. En waar ek een bietjie kan help, dan help ek.